Kom, wat? Kruiskidz. Tot TV. Tot TV. As jy sorry. Op dot com, tot Gmail. Wat? Okay. Kruiskidz. Ons kanaal. Hallo. Kanaal waar jy kan gaan blad waar jy kan gaan is kruiskidz.tv. Ja. Gaan kyk, dis 'n cool blad. Want ek het dit gemaak. Ja, nuwe reeks. Okay, ons doen 'n survivor reeks. Ons het twee spanne, daar's 'n kompetisie. Waar's die ander span? Ja, waar is die ander span? Ons kort is nogal 'n leemte hierso. Waar is die ander span? Waar is die ander span? Hierso. Waar is die ander span? Nee. Wat is dit? Ek het die yskas gemis. Wat is yskas? Die yskas. Ek wou soos kos gaan kry, maar hoe het ek hier aangekom? Daar's nie 'n yskas nie. Daar's nie 'n yskas. Ek wou 'n gas. Wat? 'N gas. O, ek dink dis by die yskas. Wag, die gas is by die yskas. Kom gas. Ja, ons het nog 'n gas. Hallo gas. Hallo gas. Okay, baie welkom by Taugo. Okay, so net ons survivor reeks. Goeie idee. Maar ook tog hier toe maak hy 'n groot fout. Ag nee. Hy het een rykdom gekry. Hy wys nie rykdom en dit nie gewerk nie. Okay. So Salomo ook sy seun Rehabian het hom opgevolg. Nee. Rehabian het hom opgevolg. Rehabian het sleg begin. Hy het vir die genade dat baie mense gaan raad vra by sy pelle. Ja. Oh no. Jerobian. Hy het gesal in gewerk. So die Here sê Jerobian moet ook van hom word. So Rehabian wat toe 2 stamme want Israel het 12 stamme gehad. So Rehabian wat 2 stamme, Jerobian wat 10 stamme. En later aan toe Jerobian weg die ouens se weg na die ander ou toe doen hulle ook afgode. So daar het ons al weer Tot is al weer tot neem. Ons sukkel met die koning. Ek kan dit nie. Dit's ons hoor. Ja. So wat gebeur is, Rehabian het 'n seun gehad, Asa. Dis dan 'n lekker naam. Asa. A-S-A. Asa. Dit is Nasa. Nasa. Asa het goed begin. Asa het baie goed begin. Dis die Here. Hy het 'n goeie begin gehad. So wat gebeur het dat mense kom oorlog maak? Ag nee. Nee, so swaarde. Ons doen hulle die kussiete. Die kussiete. Die kussiete. Hulle kom van die kus af. Kus is dalk nou as ek. So hy gaan vra om die Here om te help en die Here help vroue en hulle wen die oorlog. Yay! Ja. Dit gaan net weer goed. Ja. Hulle begin te weet kyk na verkeerde gode. Ja, so konyn. Daar gaan Asa afronde mee af. Daar gaan. Hy was so doo doo doo. Ja. Okay, Queenies. Asa het 'n seun gehad, Josafat. Wie sê ek is Josafat? Dis jy. Ja, Josafat. Hoe is dit vers? Josafat. Okay, wag, laat ek geskuif. Okay, 2 Kronieke 17 vers 3 tot 4. Sê die volgende. Die Here was by Josafat en dit is lief vir die Here. Die Here was by Josafat en hy het sy voorvader Dawid se troon lewe nagevolg, soos sy oupa grootjie Dawid. Nagevolg. Hy het nie die Baal soos die ander gode, hy het nie hulle gedien nie, maar die God van sy vader, hy het die gebooie van God gehoorsaam en nie gemaak soos Israel nie. So Josafat
heeft besluit, hij gaat het pad recht staan. Ja, Jozef vat die Bijbel en is op die rechte pad. Oké, ik zal stoppen. Zo, voor ons gaan naar daar. Pestalen! Nee, wacht, ga eerst, dat is zo trots. Wat er gebeurd is. Pestalen! Daar komt er nou... Nee, wacht nou eerst. Daar komt de oorlog! Oké, en Jozef wat gaan doen dadelijk naar de Here toe. Vraag vir die Here om hem te helpen. So wat gebeur is? Besalem! Besalem! Nee! Camera! Camera! So wat gebeur is, Jozef wat in sy ouders gaan, hulle gaan een oorlog maak, maar hulle is baie min. En die baddies is baie. Die baddies? Ja. Is baie. So, dis gewoon hy gaan naar die Here toe en die Here sê hy sal help. So wat hy doen is, nou dit gaan, hulle gaan nou, hulle maak een oorlog toe, gaan die oorlog hou. So wat hy doen is, wow, ek kan nie lekker. Hy tel vir baie. So, hy stuur eerst al sy dansers en tonsangers uit om voor te gaan. Sonder. Fantasties, sonder enige wapens. En hy sing en dans aan hulle loof die Here. En wat er gebeur is die vyand begin te beklei. Maar met mekaar. Hulle gaan mekaar te dood. Oh, wow. En daar wen Jozef wat in sy mense die ja, my nie dier te dans het te sing. Het is nie jou moves nie, want jou moves nie. Dit is nie jou moves nie. Ja, natuurlijk, maar... Ek het goeie moves, oké. Oké, so. Ek het te klein spoel. Waar is ons groen is? Oké, goed. So, hier sal gaan. So, ons met elkaar vraag, waar moet ons raad kry en vir wie moet ons hulp vraag? Bestel hem! Nee! Vir die Here! Ah, oké. Maar hy is my pa. Ja, man, maar seker vir die Here is. Ja, oké. Ja, ja. Kijk, dis dan wat die Psalms inkom. So die Psalms sê, is al baie mooi, David het geskryf. Dis ons, ek slaan my oop naar die derde, waar gaan my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en aarde gemaakt het. So waar gaan ek my hulp kry? Altyd? By die Here! By die Here! Julle is nie eers deel van die... Hulle is in die achtergrond. Oké, dit is belangrijk, ne? Dit is baie belangrijk. Goed, nou, Romeine 8 vers 31 sê ook, wat sal ons van al die dinge sê, ons moet onthou, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Niemand ding! Wie? Mag sê graag nie. So as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Niemand. Nobody. Oké, jy moet jou hartstikke sing. Jy moet die voorbeeld stel. Moet jy die koordeel. Jy gaan die voorbeeld stel, so jy gaan sing. This is a lot of mine. This is a lot of mine. Ja, 1, 2, 3. This is a lot of mine. I'm gonna let it shine. This is a lot of mine. I'm gonna let it shine. Oh, this is a lot of mine. I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Oké, ik heb al onze slimmers. Kom ons doen, ga die Bijbelboeken. Oké, is weer raar. 1, 2, 3. Jesus is Leviticus, nummer 3. Deuteronomium, Rechter, Rechters, Red. 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Konings, 2 Konings, 1 Kronieke, 2 Kronieke. Ek het weer gedoen. Daai tel nie, daai tel nie. Daai tel nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nee! Wat? Hier is 2. Dit tel nie. Oké, dit is so nou, dit is 1, 6, 8, 6, 3. Ek het ek te veel paar kopies gegeen. Ek het hier verkeerd. Vers konings. Vers konings. Het plezier weer. Vind ek dankie. Bye, you level! We also got bye! Bye! Bye!